Daar sy dromers maak reg om te dans, want ons kyk nou na Elandré se musiekvideo van sy enkelsnit Skud. Ongelooflike musiekvideo. Baie baie cool. Hoe betrokke is jy in terme van die konsep tot die produksie tot wat ons nou gesien het, Elandré? Pynlik. Pynlik betrokke. Pynlik betrokke. Nie noodwendig vir my nie, maar seker vir die mense wat saamwerk. Ag, weet jy, hierdie dinge kom maar by mense kop op. Gewoonlik net voor jy aan die slaap raak en dan sekere dinge bly by jou en jy voel dat jy het soort van 'n verantwoordelikheid om dit te laat verwesenlik. So jy roep die mense naby jou en sê, luister, kan jy dit laat gebeur en dit gebeur, en jy los gewoonlik die verantwoordelikheid in die mense se hande wat jy dink dit kan. Ja, so I guess it's scrapbooking, but you're not doing it alone. Ek's baie betrokke, is my baie lekker ook, maar dis nie net my prentjie nie, ek weet. Ja. Maar ek dink ek sien dalk die prentjie net eerste. Ja. Maar baie keer, ons almal kleur saam in hom in en elkeen bring hulle eie gedeelte. Ek dink baie min mense weet, jy was by Waterfront Theatre School. Ja. En jy het natuurlik, daar is die plek waar die triple threats vandaan kom. Jy sing, jy dans, jy speel toneel. En ek dink baie mense weet nie eintlik dat jy 'n danser is nie. Ons het dit nou gesien. Maar hoe lekker was dit vir jou om weer daai kant van jou kreatiwiteit te ontdek? Ag, dit was fantasties. Die eerste keer in, ek dink 9 jaar wat ek in 'n 19 jaar wat ek in 'n dansrehearsal was, wat natuurlik baie intimiderend was. Maar ek het besef dit soos 'n fietsry, jy weet, dit het teruggekom na jou toe. En ek dink dis die groot ding van dans, it's about expression. Hulle leer vir jou op college, as jy nie iets kan sê nie of in teater, dan sing jy dit. En as jy nie meer kan sing nie, dan dans jy dit. So dans is die oortreffelike vorm van gevoel. En ek dink dis kind of hoe die song laat voel het. Jy kan dit nie net sê nie, jy kan dit nie net praat of sing nie. Jy moet dit dans en jy moet dit doen. So ek dink is die oortreffende gevoel in 'n oortreffende musiekvideo. Wat beteken hierdie dromers wat dans konsep? My eerste album se naam was Klein op Dromer gewees en dit was eintlik 'n vreemde konsep, maar dit het vasgevang en ek dink dit het vasgevat wat ek is. Ja. Ek is van 'n klein dorp en ek's 'n dromer en dis twee goed wat nog altyd sal waar wees en waar bly. En ek dink is die konsep waarom ek en my ondersteuners kind of ooreenstem. Ja. Ons almal droom nog steeds, ongeag waar ons vandaan kom. Ek dink dis die ding wat ons aan die gang hou. Ons droom nog saam en ek bring hulle in my drome in en hulle maak my drome waar. So ek dink dis waar dit vandaan kom. Ek is 'n trotse dromer. Ek wil vir Pieter vra, Pieter, jou prokureur, is daar enige sinse 'n overlap tussen skud en skud jou biscuit? Waar lyk die royalties? My prokureur is net bekommerd want ek kan nie nou so lekker skud. En weet ek het hom maar net jou kuif het werk nodig. My boude het mekaar geklap, jy weet, dit was lekker. Maar ek dink nogal ek moet daai moves inwerk van skud, skud, skud. Ons bou op wat jy gebring het. Thanks a lot. Wel dan, ek moet sê daai musiekvideo het so lekker internasionale flair en geur en alles. Well done. Dankie man. Ja. Dankie baie. Elandré, wat 'n wonderlike voorreg om jou hier by Goeiemôre, Good Morning te hê en om die musiekvideo te kan speel. Dankie dat jy by ons kom kuier het so vroeg in die oggend. My plesier is dan. Dankie vir almal van julle en baie geluk met die program. Dankie. Baie, baie, baie dankie vir die heerlike kuier. Ons maak môreoggend weer so, né? Ja. Absoluut so. Ek hoop jy het 'n lekker familiedag. Sien julle môreoggend. Goeiemôre, good morning. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Aan my linkerkant, Leis van Donner. Aan my regterkant, Bees van Bellville. Bel solank die hospitaal en vind uit wat jou bloedgroep is. Kry jy solank jou testament reg, wie gaan dit nodig hê? Ek het. Eksekuteurs het my gehelp met my boedel, testament, trust en selfs met dekking in geval ek sou afsterf. Dink julle sal my kan help? Ja, stuur net vir hulle boodskap op hulle webtuiste en 'n konsultant sal hulle terugskakel. Great. En fight! Executeurs vir boedels en testamente. You're fired. Get out of here. You're fired.